Dit is vandag Vrydag 11 April. Baie welkom by vandag se luistermeditasie in die 5de week van Lydenstyd. Die skrifgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Psalm 118 vers 1, vers 4 tot 6 en 19 tot 29 en ons gaan dit lees in die 83 vertaling. Ek wil jou weer vanoggend uitnooi om, as jy die lydenskerse by jou het, 5 van die 7 kerse dood te blaas en so bewus te wees van ons reis in die wildernis. Midde hierdie reis bly ons steeds bewus van die lig wat skyn in die duisternis. Daarom haal 'n paar keer lekker diep asem, kom tot rus in die oomblik en draai jouself na die lig, na God wat hier teenwoordig is. Bid saam met my hierdie gebed. Here, in stille afhanklikheid, kom kniel ek voor U. Ek rig my gedagtes, my hart, my oog op U. Gees van God, help my om in hierdie oomblik nie elders te wees nie. Ek weet U is al wat ek nodig het, en U ken my net soos ek is, en het my lief net soos ek is. Daarom hoef ek nie te pyns oor al die stille plekke wat vandag oor my pad gaan kom nie. Ek is nou hier. Ek is nie haastig nie. Ek is presies waar ek moet wees. Daarom bid ek, Here, in stille afhanklikheid. Rig my gedagtes, hart en oog op U. Psalm 118 vers 1. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Vers 4. Die wat die Here dien, moet getuig. Aan sy liefde is daar geen einde nie. In my nood het ek na die Here geroep. Die Here het my gebed verhoor en my bevry. Die Here is by my. Ek ken geen vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? Vers 19. Maak die tempelpoort vir my oop. Ek wil ingaan en die Here loof. Dit is die poort na die Here toe. Regverdiges mag daardeur ingaan. Ek wil U loof omdat U my gebed verhoor en my gered het. Die klip wat deur die bouers afgekeur is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Dit is deur die Here gedoen en is 'n wonder in ons oë. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. Red tog, Here. Gee tog voorspoed, Here. Prys hom wat in die naam van die Here kom. Ons seën julle uit die huis van die Here. Die Here is God. Hy skenk ons die lewe. Begin die fees, wuif met takke. Gaan tot by die horings van die altaar. U is my God. U wil ek loof. My God, U grootheid wil ek besing. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Wat het jy vandag in hierdie Psalm gehoor? Watter woord of gedagte het met jou gepraat?
Aan die begin en die einde van hierdie Psalm hoor ons dat God se goedheid en liefde geen einde ken nie. En dan in vers 22, die klip wat deur die bouers afgekeer is, juis hy het die belangrikste in die gebou geword. In hierdie Psalm hoor ek weer die getuienis van 'n God wat omhels wie ek en jy soms verwerp. 'n God wat vir my en jou ook omhels. Dat dit wat die minste in ons oë is, wat ander en ons wil afkeer, is soms in God se oë groot. Die minste, die geringes, misgekyktes, gevangenes, die stilles, die misfits en die eensames. Hulle is God onder ons. En sy liefde ken geen einde nie. Hierdie getuienis oor God se liefde gaan lê diep in ons harte, maar kom ons erken, ons liefde kom tot 'n einde. Ons stel perke en grense. En as ons vir Christus sien inry op sy klein donkie, dan is dit 'n vreemde koning in ons oë. 'n God wat mag weggee, wat nie klou aan goddelikheid nie, maar sy kwesbaarheid. Dit is hy wat ons koning is. Dit is die een aan wie se liefde daar geen einde is nie. Sy liefde ontbloot die selfsug in my en jou hart, die woede, die vrees, die strewe na mag. Gelukkig is God ook in dit, en hy nooi ons uit na 'n pad van genade. Want Christus wat die stad binnegaan op 'n donkie, is die een wat ons lewe binnestap. Christus wat kom vra, aan wie is ons lojaal? Of ons nie ook maar neerkyk op die vreemdheid van God se liefde nie. Dat ons so maklik dit begrens, waarin God geen grens stel nie. Ons liefde is maar versigtig, soms moeg, wil wegdraai. En op die punt van ons tong is die woorde ook maar soms kruisig hom. Daar is 'n ander keiser wat in ons gedagtes sal bly wandel solank ons leef, wat veg vir ons loyaliteite. Maar ongemerk aan die ander kant van die stad is die nederige een, Christus, besig om in te stap in die poorte van die stad. En sy enigste wapen is liefde. 'n God wat 'n nuwe fondasie kom lê, ook in my en jou hart, in ons gedagtes, in ons lewe. Hoe ervaar jy die vreemdheid van God se goedheid en liefde wat geen einde ken nie in jou geloofsreis? God se eindelose liefde en goedheid wat ons hart deurboor, laat ons uitroep na hom alleen, as die een wat ons kan help en bystaan. Dit was nog altyd so, van die begin af so, die dun goue draad wat loop deur die chaos en die duisternis, 'n dof verligte pad deur die vallei, waarvan ons nou so diep bewus is, op pad na die groot lydingsweek. Dis die hand wat ons lei in die nag. En dit gaan daaroor om die gewer van lewe in die donkerte te vertrou, om die goedheid te vertrou, wat in die verskriklike oomblikke van die lewe soms begrawe lê. Dit is om midde in dit, die moed te hê om jou hand oop te maak, en die liefde te ontvang wat vrylik gegee word. Die toets is slegs duidelik in donker tye, om die illusie van dit wat ons soveel waarde aanheg te ontbloot. Om die beloftes
wat eintlik leeg is te laat vaar. Om in hierdie nag in te kom in die naam van die enigste een wat ons werklik kan vrymaak, die naam bo alle name, Christus Jesus die Here. 'n God wat ons nie oortuig met vrees nie, maar met ontmoeting in liefde. Die klip wat verwerp word, is die een wat ons fondasie raak. Wanneer die dag so begin breek in ons geloofsreis, begin hierdie woorde van die digter vir ons sin maak. En dan is dit hoop en dankbaarheid wat oorgaan in 'n lied, soos wat die psalmdigter skryf. Dit is dan wat ons ontdek dat die geliefde God nog altyd saam met ons gestap het. En wanneer ek ten spyte van swakhede en omstandighede kies om ander te oorrompel met dieselfde oneindige goedheid en liefde wat God aan my bewys het, dan raak God sigbaar hier tussen ons. Wat het vandag in jou hart beweeg tydens hierdie meditasie? Praat met die Here daaroor. Here God, ek loof U want U is goed, en aan U liefde is daar geen einde nie. Maar hier in my reis in die wildernis is ek in die versoeking om te vinnig te wil spring na Paasondag, en sodoende die kruispad te verwaarloos. Ek wil die gelukkige einde hê, maar nie die nodige dood nie. Here, help my om te sien wat in my moet sterf. Help my om saam met U af te sak in die digte donkerte. Laat die graf oopgaan soos 'n wond en vir ewig oop bly, soos 'n fontein. Here, plaas dan eers 'n blom in my hande en verhef my in U sagte lig. Help my om vandag te kan stil staan by vandag en die genade van elke oomblik raak te sien. Here, ek loof U, want U is goed. Aan U liefde is daar geen einde nie. Amen.